Ek is so lief vir vuur. Van kindsbeen af. Weet julle, ek het groot geword in 'n huis waar daar koolstoof was en daar was 'n kaggeltjie. En het ek my pa so gesien hoe hy loop met die antrasiet. Dit was so 'n gietertjie ding wat mens altyd die antrasiet mee ingegooi het. En van kindsbeen af betower vuur my. En is langs hierdie einste vuur. Dit begin met kole en het eindig naand met nog sagter kole. Nou en dan kom maar 'n vlammetjie tot dit net kole word. En dan verander die geselskap. Van hoë vlamme gesels mens nog lekker, maar as die vuurtjie begin sagter word en die kole begin gloei, is dit baie keer die tyd wat 'n mens sy geselsak kan losknoop en 'n bietjie nader aan jouself en aan die mense om jou kom. Hier op Teefontein het ek leer hout maak met 'n handsaag, en die oom het my geleer die eerbied wat 'n mens moet hê vir 'n vuur. Dis 'n lewendige ding, het die oom altyd gesê. En eerstens het hy my geleer om sprokkelhoutjies op te tel. Die fyn houtjies van 'n bossie wat nou sommer so dood gegaan het in die grond. En hy het altyd gesê, ons moet nooit goed op ons vure gooi nie. Soos wat is hy wit goed blits of gel, of want dan onteer jy die vuur. Jy begin met 'n klein stukkie papier, jy sit jou sprokkelhoutjies op, dan sit jy jou groter houde op. En so begin die vuur te gesels. So begin die vuur jou uit jouself uit te trek, nader na die warmte toe. En is voor hierdie einste vuur wat ek as jong dogtertjie aan die voete van groot storievertellers kon sit. Daar het ek gesit en geluister tot ek naand my oë op stelte wou sit, want ek kan nie meer wakker bly nie. En daardie gerusstellende geluid, ek weet nie of julle kan hoor, hier agter Esmeralda, my houtstoof het so 'n brul aan haar vanoggend. Ek het haar nou lekker gestook voor ek begin praat het. As julle haar kan hoor, sy brul so. En dis die geluid in my klein wit huisie, my geselskap van die vuur. En die vuur, as 'n mens treurig is die vuur die een wat jou oplig. As jou binneste deur mekaar geroer is en jy's opstandig, dan is dit die vuur wat vir jou sê, kahle, word kalm. Kom kyk na die lewegewende vlamme waarmee ek jou roep, waarmee ek jou roep. So in hierdie winter as jy so 'n lekker vuurtjie maak, gesels met die vuur, gesels met jouself. En so teen die einde, dan voel jy hoe lekker voel dit om net stil te raak voor vuur.